Goeiedag en welkom by Agri Afrika se stalletjie hier op Nampo. Ons gaan vir julle gou-gou ons twee nuwe produkte wys wat ons hier op Nampo het hierdie jaar. Die Legend Silo Bagger word gebruik om lang borse bergings, soos wat die naam sê, 'n silo bagger. Ons stoor produk soos jou mielies, sojas, koring, sonneblom. Natuurlik word jou graan van bo af ingegooi. Julle sal sien dat die chute 'n offset het sodat jou tapkar baie maklik binne in die silo bag kan gooi. Julle sal sien daar is 'n hysmeganisme wat heeltemal afsak en dan die sak vir jou fisies optel tot bo. Dus julle sal sien die voermeganisme van die bagger is teen 'n hoek gesit, so as hy enigstens reënwater inkry, dat hy al die reënwater kan dreineer. Op hierdie asstelsel wat ons hier in die binnekant het, is dit 'n dromremstelsel wat ons hidrolies dan beheer. So om jou sak druk meer en of minder te kan maak, is dit 'n baie eenvoudige handhidroliese stelsel wat jy oppomp na 'n sekere druk toe en dan die kraan afsluit. Die groot bande is ook die grootste in die industrie. So ons gebruik hierso 'n 717 band, wat dan vir jou addisionele remvermoë gee om jou sakkompressie soveel as moontlik te kan kry. Julle sal sien hy het hier 'n hidroliese silinder in. Die hidroliese silinder wat ons hier gebruik is om hom die masjien in werksposisie te kan kry. En dan die tweede funksie van die silinder is wanneer mens die masjien van site na site toe wil skuif, maak jy die silinder korter, hy tel die hele masjien op en jy sluit jou krane en jy kan dan weer met hom verder vorentoe beweeg. Die masjien ook dan andersins gebruik 9 voet sakke en het 'n kapasiteit van so 500 ton 'n uur en die normale gebruik op hierdie outjies versoek so 45 kilowatt trekker voor hom.